que c'est une soupe à mille. Ouais. Voilà. My phone now a miscall gekry. Over email. Kan 'n e-mail kry vir. Ek maak die kondisie net vas. Ek kan dit nog staan na my. Ons is nie hier vir so 'n petisie nie. Maar hoe raas hy? Nou hier by die slippers. Einde van die wêreld die. Nou ruik ek rubber. Dan ek gesien jy kry nou booties wat ook so slippers lyk. Slippers wat jy dra soeke. Dis my maat, ag my broer het eendag sulke boots gekoop. Dis op so 'n soos 'n Indiaanse boot. Moccasins. Ah. Dit is lekker warm. Cute. Ja, sy sukkers met 'n knoopie. O, hierdie. Dit is amper so die wat, ja, dit is amper so die wat my broer het, jy kan hulle dra vir skoene ook. Hier is lekker sag. Ag my moeder. O, hulle lyk net soos ja, hierdie lyk amper net soos daai ander wat aan die gewys het. Gesole is dikker as die, hierdie is dun sole. Okay. Maar die lyk soos skoentjies. Ek is seker nie. Maar jy kan nou maar iets uit hierdie uit. Ek weet nie wat ek gaan doen nie. Dalk die ander, want hierdie gaan baie gou, omdat ons 'n kat het, sy hare gaan nie aan vassit. Wat er hierdie? Of hierdie? Die knoopie? Hierdie. Hierdie? Ja, Tannie. A size? Ek dra 6. Moet ek nie my brille hier nie, wonder ek wat sy sommer so sit. Die onder kan hom is gewoonlik. En ek skoentjies kry nou, het ek twee vader nou vir seker 6 jaar nie slippers te koop het. Dankie Tannie. Dit nou vir jou daar sit. Nou, dit is net hierdie spulletjie.
jy op bang van op daar. My kat sal hou van hier om teen dit te skree, maar die ding is, hy gaan dit... Tannie, tannie, voel of voel dit, nee? Dit is hoe ons kat voel. Ons kat voel precies so. Dit is ons kat voel, dit is die hare dan. Hy voel precies, precies as die hare. Nou weet jy, voel ons kat. Eiers. Eiers gaan ek nie, maar koop nie, hulle eiers is te duur. Ons gaan dit sommer by die kwakara na by ons. En reis en daai, dit ook. Sien, hier is ons by die kluise. Oeh. Wees jou nou net gauw. Sien, kom ons wees aan net gauw. Eiers! Ja, dan kan ek vir my een voor. Sien, hierdie, hierdie is 400 rand, voel jou voel. Oh, is lekker. Oh, hier is een kleiner enetjie. Dit is toch zwaar. Hulle is die goedkoopste. Hier is 600 rand. Oh nee, is het nou kruis dan? Ja, super. Weet nie. Oef, maar hulle prijse van... Het is lekker om te sien hoe hy van binnen lyk, want dan kunnen we... Is het een gelijk om... Ja. Is het gelijk om... Ja. Vandaan, hè? Als hy dan was, sal hy van maak gesluit. Wanneer, ek kan het hier weer draai om dit te gaan koop. Hier is een grote. Wat lyk jy of hulle dit hier het? Nou, hy is 1100 rand. En is maar net omdat hy bietjie groter is. Hier net een slete, wacht. Moet net voel hoe lyk hy bin. Ek uit hier hakkie. O, hy het net een rakkie. En dan die onder het hy nou plekkie waar jy goed kan insit. Ja, hy het net een rak. En dan het obviously sy nou sy skroewe en wat not. Maar ek dink dis die ene wat sy dier is. Ja. Weet hoeveel kost die ene? Ek dink dis die 1001 wat dan nie nou gesien het. Maar hulle het net een rakkie binnen en ek dink hierdie sal kie. Nee, nee, ek het net gekyk hoe lyk hy, want... Maar as, ek bedoel, ek sal 1000 betaal het, as hy daarom laaikies ook gehad, maar hy het net een flingsie rakkie binnen in. Dit is ook om dat gevoel het om te sien, hoe kom sy sy dier? Kan jylle iets onthou, wat het gevoel, wat moet ek ons hou? Hier hy luisie by jou, man. Die conditioner, die rys, die eiers, die aardappels, botter, daar was 2 botters het aan die genoem. Rys, eiers, botter, aardappels, aardappels, conditioner, dan die groente word nie ook nog gekry het, maar kan dan daar water nie. Boontjies. Boontjies. Dat was nog iets. Ja, maar dan die 3 groentes genoem. Ja, dan, ek denk sy ja. Nee, verkeerd is, nie? Ach, nee, ja. Ek weet nou nie. Ja, ja.
klaar by die huis, so mamma vat sommer die drie slange. Tyd om te kyk nie. Kom, mama sê, ek wil alleen door te kom, want ek baie tyd om het alleen te doen. Wie hou nie van jullie tof nie? Hou jy van dit? Hulle is lekker om te eet, Tannie. Ai, is hy self wat in die eierkies is. Dit is sagter, dit is al. Oh, dit is so lekker muziek in die dorp. Maar ek hoop ek nie goed soos yoghurts en dit nie, nie. Yoghurts? Mm. Ja, maar ek weet dan nie vir my so yoghurts as het woon ons nou wiesen is, as ons nou eindelijk opgeëet. Nee, oh. Wat voel jy daar? Want dan het toch genoeg, soos mieliepap en watabella. Ek het genoeg. Ek kan nie daar waar die groentes is. Allee. Okay, kom ons loop verder. O, het is een van hierdie trollies wat so skyns is oor mekaar. Want ek kon nou nie verstaan, hoe kon dan nie na hierdie kant? Ek het nou net die verbensel het jou tot gekry. Of al iets gekry. Kom hier net so vier, ek eet nog by die huis, maar ek vat nog net oor al extra. Ja, nou en dan het ook u weer. Ik geloof dat gauw voor nie te breek. Kom maar nog piek en puit ook gaan. Twijfel of sy nou weer, ek weet nie. Ek denk dat ons ons gister daar. Nee, vir die TV license. Nee, ek weet nie of sy vandag gaan nie, sal allemaal praat. Die wil huis met een tel kom. Weet jy of sy dit al gedoen het? Nee, maar dan sal ons baie gewees het, of iets. Ja, maar dan was het... Die maar het gister genoem, so ek geloof nie sy dit al doen. Tannie? Buy two bread, get buns for free. Nice! Gaan jy moet toch piek en pui toe ook gaan? En wat er gaan doen? SIBC en... Oe, ja. Telkom. Telkom is klaar betaald. Oe! Pampus is een arkies of iets. Die is verskillende soorte af. My vader. Groot pakkies, klein pakkies. Maar pakkies. En dan
gaan van mama jylle huis toe gaan, dan sal ek nou weer ry. Ek het baie ander ding in die rug. Tannie, die winkel speel interessante muziek. Tenner ons in. My 10 cent kan ek sieke my in die blik toe gooi. Ha, Tannie? My 10 cent. Hallo. A good luck charm. Ek het my 10 cent in die blik toe gegooi. A good luck. Oh, dingo. Ooh, iemand het rose parfum aan, het ruik nice. Het ruik baie lekker. Kido, para Yo, je bent er, Thank you.
Wat nou, Danny? Draai gauw om. Skielik het ek verkeerd geloop. Oeh!